Lekkernis, Tino hier, jullie favorite. Fuck, die wat nou meer een dokkie se guns is. Jullie is ook welkom. Lach gepraat, sorry. Het is zo lekker om jullie terug te hê hierso op die tweede episode van die tweede seizoen van Straffe Lag. Het is een groot voorrecht en het is voor mij lekker om te announce. Wat is die Afrikaanse woord voor announce? Aankondig. Om aan te kondigen dat ik een vriend van mij, een broer van mij, een fellow musician, een rockstar. Hier aan mijn linkerkant, jullie rechts, Hendrik Baard. Hallo met je man. Hallo met jou. Lekker zelf man. Lekker, Ja, lekker. Ik vraag die vrouw. Well, Gaat het met jou? Ja, ik denk wel. Ja, ik denk als het niet goed gegaan dat jij zo'n keer gezet hebt. Niet. Je zal wat blauw, als je mij weer zou vragen. Jullie Hendrik Baard, Millennium Groep. Yes. Millennium Band. Of eigenlijk, dat is net Millennium. Dat is net Millennium. Dat is net Millennium. Ja, toen Ik weet, jonger was. je hebt me al baie gehad voor dit. Dat is net Millennium, niet Maar Millennium die Band. band klinkt zo boybanderig. Het is niet. Ik verstaan. Ja, ons probleem was dan maar die rock ding. Allemaal probeer ze het Fransje van kakjes. Hendrik, je was hier op je vorige seizoen. Ja. Jij dit weet was precies wat om te verwachten. Ja, nee. Weet je wat interessant dat ik nou weer een keer vergeet? Ik denk ik was samen met je op die show nu. Wat hadden jullie geproefd? Oh, ons het. Ja, ons het daai sterk drank. Staldraad is sy naam. Nee, Hakiesdraad, sorry, Hakiesdraad. Ja nee, ek en Mona en my broer toe Chrissy nog in Suid-Afrika was, het ons drums gespeel het. Toe het ons vir 'n interview gekom. Dit was net voor ons ek dink dit was ons eerste album of 'n tweede album wat gedrop het. Yes. Toe ek doen ons Hulle het al 2 albums nou uit. ons het nou 2 volle albums. Ja, ons het die eerste ene weer moes gaan oor geremaster. En om nou weer deur Vonk gesit en als shout-out vir Vonk. Ja, is lekker saam met julle. Jy's ook ons daar. Oh ja, ek is ja. brother. Shout-out Fonk, julle. Ons gaan 'n lekker kuier vandag hier so met 3. Ons gaan. Ek het so 'n bietjie uittrek hiermee. Agterkant was dit vandag die DB. Die DB, julle. As ek so kyk na hom, dit lyk nie goed nie. Hulle vra vir my hier onder ook, are you scared? En dat is die best before, dat is nog oud ook. Nee, dat is die oud. Ingredients, Carolina Reaper, chili powder, glucose. Dat is zoet. Suiker, gelatine powder, wat ik ga niet alles lezen. En dan het ons nog die gummies. Ja, die gummies, die beengoedjies. Zo bij basis met die jullie, soos wat jullie die Straffe Lag ken. Jullie allemaal ken hierdie. Dit is of lekker of die lekkerie. So dat is maar 50-50. En aan het einde, die persoon waar die meeste gelag het. Hier is Janne. Kan ek wel sluk van? En ja, jy is enige tyd welkom. Yes, my vriend. Raai wie is nog bij elkaar na al die jare se tussen hulle? My boude. Oké. Jy het nie gelag nie. Jou beurt? Kan ik nou niet uitlachen? Nee, ja, ik geef daar nog zo. Oké, jij hebt nog als lang uitgegaan. Je hebt nog als lang uitgegaan. Dat is een goeie ene. Hij is bij onverwacht. Ik kom met een bom vandaag. Oké, ik is zo. Maar als ze me daar wordt, zit ik zo. Kies jij maar voor mij, Tina. Kan ik weer kiezen? Pinky, ponky, my daddy is a donkey. Ponky. We gaan die geren vir julle uitlees nou. So ons het hierso, wat sien jy? Die groenetjie. Ja. Kijk, die groenetjie sê dis kiwi of sea salt. Seesout. Seesout kan nie Okay. so erg wees nie. Kom eens eruit. Cheers Zuid-Afrika. Dankie Basie. Lekker. Dat is heerlijk, ouwe. Hele goeie ene. Yes! Ja, thanks. Wat heeft een gevriesde bier, een gebrande pizza en een zwangere vrouw een gemeen? Gevriesde beer, gebrande pizza en een zwangere vrouw. Die antwoord is C. Ja, ik zei van mij. Dan lach ik anyway. Die, een van de heeft te lang gevat om het uit te halen. Hij vangt het in, het kon het begin uitslaan. Goeie een.
Goeie een. We gaan nou eerst lag voor, man. Dit is Ek weer bro, ek is so sommer op dit pad. Die oranje en sê, dit is of Pascal Peach, van mijn Engelse mensen, Ja. of Kerry. Of Kerry. Tino met zijn Kerry. Ik denk dat is een slechte optie, Danny. Je kent Kerry, je kent. Oh bro. Kan het wees? Kan dit wees? Kan dit zo hier goed werk eigenlijk? Nee dude, Is het? dis f***ing alali. Vat niet te lekker hoe foggie is. Cheers op jou, mijn vriend. Cheers op jou, bies. Word goed, Gooi nog een joke man. Terwijl ik nog zo door mijn phone scroll, ja, is mijn jokes lijst zo door elkaar hier op mijn phone. Vertel even bij je naast muziek. Is het nog altijd in die familie geweest of is het iets wat jij zomaar net zelf? Ja, dis definitief komt definitief uit die fam uit. My pa en sy tweelingbroer, Dolf Baard en Chris Baard. Hulle toe hulle op Waastie was. Identisch. Identiese tweeling, ja. Toe hulle op Waastie was, het hulle gejol, so in die pubs en als, maar vir die lekkerte. En om Dolf was nog altyd eintlik regtig spectacular, bro. Baie goeie musikant. En toe ons maar soos ons groot geraak het waar hulle gebraai en stuff en hulle gejol het ons het maar so lank die line opgetel en toe na skool. Toe almal ons nou moet kies wat jy moet doen. Toe sê ek ook nes Mila, wil jy gaan swat nie? Toe gaan ek Bloemfontein toe en ja, toe geswat ek bourekeningkunde, quantity surveying, wiskundige brein ek. Maar dit was 'n colossal groot smash geweest want ek het gehaat wat ek doen. Het is een moeilijke cursus. Dis 'n moeilike kursus, regtig. En so shout out vir QSA, well done boys en girls. En ja, toe het ek verskriklik gesyp saam met my pa daarso. En toe het ek in bars begin sing bra vir ekstra sakgeld ou. Dan drank ek soos maar duur. En toe het ek agtergekom as ek 3 shows 'n week sing dan kan ons lekker party. Dat is mos nou winter en is koud en mense raak siek en goed. En ek word varkgriep is ook nou weer 'n ding, né? Dis weer het vat oor hier tussen die mense. En toen lees ik nou die dag, actually, ik ken een dokter aan Oudtshoorn. Ik heb onlangs, Oudtshoorn, jij weet ons nog, onlangs Oudtshoorn getrekt. Gewoon van mijn dokter Jaco. Ik vraag van, yes dok, hoe doet ze mij nou? Hoe ga ik nou weten als ik bereis is zoals ik het varkgriep? Hij vraagt weet ik een stof? Ik zeg, ja, obviously het is stof. So die toets van varkgriep, ik ga het voor jou lezen. Je skakel die stoofplaat aan, zet je hand op die plaat. Als je bij kan ruiken, is het varkgriep. Maar wanneer diezelfde methode gebruikt voor vogelgriep, joh. Jy sê dit vir my as jy het getraai het. Ek het nog nie enige simptome opgetel hier so. Ons is nou 2 ouens by 'n kroeg. Maar so 'n plaaskroeg, nee. Was 'n heining. Maar daar staan 'n donkie. Baie soos ek, ja. Ja, moenie imagine as ek nie glad nie. Anyway, die 2 ouens staan daar. Sê nou maar die ene se naam is Jan. Ek sê vir hom, Jan, as jy daai donkie kan laat lag, nee, gee jou R1000. Jan loop na die donkie toe, kom terug, maar daai donkie begin lag, non-stop. Ek sê vir hom, wat jy vir hom gesê? Hy sê nie, ek het vir daai donkie gesê, my foon is langer as syne. Dan kan daai donkie nie aan lag nie. Dan gaan jy aan en die donkie begin nou irriteer. Want hy wil nie op hom lag nie. Ek sê vir hom, as jy kan op hom maak lag, gee ek jou R10.000. Hy sê, kyk, is reg. Hy vat die donkie om en draai en hy kom terug. Hy donkie huil. Hy sê vir hom, moet jy dit reg gekry? Hy sê nie, ek het die eerste keer hom gesê, my foon is langer as joune. Maar die tweede keer toe wys ek hom. Hy het ek kom. Hy het ek kom. Nee! Ek het gedink ek gaan hierdie hele seisoen deur gaan sonder om te lag. Julle, dis die einde van die episode so. Ek is jammer, ek lag ook, maar ek lag omdat jy begin lag het, bro. Hoe moet ons altyd sulke vuil grappies bring? Okay, maar kom ek gaan spin hierdie enetjie. Kom ek spin hom vir jou, bro. Sal ons 'n bietjie moet. Ons ouers gaan ook sê, you know. Wys vir die mense waar land is. Hierso. Gee hom net vir my. Ek wil eens kyk wat se in dit is. Maar goed, lyk nie lekker nie. Maar dat my pa sê. Kom ons kies. Hierso land hy op o ice cream o egg. Ja, nee. Come on. Ek gaan nou ijscream doen. Straf op. Alle roomys of eier. Coachum.
Het ek vir jou ijscream gegee. Jy kan moet dit doen man. Dis te lekker. Hoe kan dit toe mond gou? Ons moet vir hulle vra eintlik nee. Hulle moet eintlik comment hou. Of hulle nie wil hê ek en jy moet 'n deel album saam uitbring nie. Ek dink dit sou nog ons. Ek weet 'n bietjie in die comments Ek weet in die comments as jy van my musiek ken en Van Henry ons Baart se musiek musiek ken of Millennium, dat weet ons of ons ietsie in die toekoms dalk moet saam doen. As jy 4 werke nat gereën het, kan jy dit altyd in die mikrogolf droog maak. Dit werk soos 'n bomchom. Dat was 'n flou enetjie. Ek weet glad nie hoekom ek hom saamgebring het nie. Tina nee bro, daai was terrible. Dit was baie Dit was baie terrible. Awkward. Vertel vir my rolmodelle gewys. Kyk, ek is ook 'n musikant. En daar's altyd daai 1 of 10 kunstenaars wat jou geïnspireer het om te doen wat jy nou doen en waarvoor jy lief is. Enigiemand of Enigiemand, bro, daar's definitief plaaslik en internasionaal. Ja, plaaslik was dit definitief die legendariese Jan Blomhout. Soos mens kan hom nooit Hermie sê dadelik die manier hoe hy skryf, sy styl is net vir my unbeatable. Rhino, ja, dis kuns. Rhino Velvet ook met sy vocals net live self. Dan sal ek sê John Boucher ook. John Boucher het my ek sal sê die afgelope tyd Lyk my gaan hy bom nou af in die mikrogolf. Bugsy, raai se straf vir jou ou. En toe net toe ek begin het, John Boucher ook definitief ou was net hy het so 'n unieke styl en wat hy en Rhino saam collabs het vir nog cooler. En dan ook ja, bra Piet Botha, Flippin Koos Kombuis, Johannes Kerkorrel, al Mense wat die pad vir ons geteken. ja, En net om wat vir ons die gap oopgemaak Exactly. het om te doen wat ons wil. En net om daaraan te dink, Henry, is 'n mens voor 'n mens nog internasionaal gaan en praat van jou Pink Floyds of wie ook al daar buite. Kyk al hierdie mense wat ons het. Nou, dit is wat vir my eintlik so sad is en wat dit so moeilik maak is dat ons so Suid-Afrika het so ongelooflike talent, nee. Maar om dit te embrace en om net 'n breakthrough te kry is so moeilik. Soos ek en my boeties, soos ons try nou nog, jy try. Jy kan dit nie ophou probeer nie. Wat is die grootste joke in Suid-Afrikaanse musiek op die oomblik? Ek weet nie. Tino. Hy is seer gemaak nou en Jy moet hom ook lag nie, huil nie man. Frikkie en sy meisies in die stort, né? Die meisie sê, "Oeh, Frikkie, doen iets leliks aan my." Frikkie smeer toe seep in haar oë. Baie lelik van hom gewees. ek vond nou nie jou Ja, nie net is Frikkie lelikie, maar ook single. Ek kan op daai sal ek lag. Frikkie maak hierdie kattie man. Spin hierdie ding dat ek nog iets eet hou. Jy was Vat hom. Oh, Mense gaan daar sê vir jou doen 'n lelike ding aan jou. Spuit self met die shampoo in die oog. sien jy my? Cola of sampioene. So cola is Coke soos gewone Ja. Coke wat ons ken. En dan sampioene is maar Ek was seker lekker. altyd kook. Nice. Hierdie is definitief die nie ene wat daar is. Daar. Oh, dit terrible. Dames en here, ons kom aan die einde van hierdie gewoonlik sê ek altyd vertoning, ek mos altyd op stage. Maar ons kom aan die einde van hierdie episode saam met Henry Baart. Julle gaan check Millennium se musiek uit en wees op die uitkyk vir sy eie solo loopbaan wat ek nou amper gaan begin. Ja, maar met Millennium, jy weet self, yes, my dae in Stellenbosch, lang gelede toe ek altyd na julle shows toe gekom van 'n stel allerlei plekke. En dis waar ek vir Henry en Millennium ontmoet het en waar ek voorgestel was in die musiek, treffers soos Ewigheid en
maak my heel en Die joke is eintlik jy het nog vir my kom kyk daai tyd. En nou is jy famouser as ek. nee. Hey, kijk, werk je bent pro-Kroonstra vandaag, dat is wel mijn job. 24/7. Ja, maar wel dan, Thanks man. voordat jy aangaan vir my. Ek wil vir julle ook iets sê. Tino, dis regtig baie lekker bra. Ek spaar nie vir jou. Thanks. Thanks my vriend. Thanks dat jy my huis was vandag. Blij jy dit daarom geniet. Hoe maak mense die ding ook? So. Kom maar, kijk dan. Ik wil eens een ding vat. He. Hulle sê Maar sy plastic kom. gloves erop. Nee, wag, dit is vir die sonneblomswaar. Maar gaan my so, gaan my Nee, ik denk hij is al zo erg stingy man. Ek gaan vir jou Was bak. het jou ander voor die weer op Ja, ons wil nou nie. maak jy dit oop. Ek gaan hom anyway eet. Oh, I like Like je brandkoos of? Ag nie te veel nie. Man. Ek burp ek van daai brandy. Ik denk hij gaat iets kan zeggen naar de tijd die jullie. Ik groet jullie van zijn kant af en mijn kant af ook. Terwijl ik, je hebt hem zo met terwijl ik zo praat, want jij gaat niet nou kan praten. Ik groet jullie van zijn kant af en mijn kant af. Vrede, vreugde, baie liefde. Sommigen nou namens Dokkie ook. Dat is mijn mede-aanbieder. Cheers, check jullie op je volgende eer. Ek moet dit sluk. Nee, slik. As jy bedoel. En dan kyk ek op. Kijk in die camera. Op een schaal van 1 tot 10 zijn voor die mensen in die camera. Hoe erg is dit? Cheers jullie, bye, dankie. Dat is ik en Hendrik Baard. En zie jullie op die volgende. Mag ons daai aan die ere sit of nie? Okay, nice. Great. Kijk, ons blij in Zuid-Afrika. Ja. Denk je nog iemand aan klaar niet? Is jou voel donker. Hy ry nie so lank spaar. Kan ons beginnen, actually? Oké, je begint het. Hoor je, Hendrik, voordat ik je tijd mors, gaan we zo niet aan die go kom. Ons kom maar die go. Je eet jouw grappies? Ek het so paar, ek is net 'n grapjas, sien, maar ek kan praat. Maar wat gaan jy eers gooi? Kan ek daar nie tyd laat? Ik geef daar nog. Oké, jij hebt nog al lang uitgehouden.